Nee, ons gaan hom ry nou. Okay. Ek gaan vashou. Okay. As jy bang is, kan jy my hand vashou. Okay. Ek sal probeer nie bang wees nie. Okay. Dis die Windpomfees met 'n fan bokant jou kop. Ja, my hare is nie mekaar, maar weet jy wat, ek gee nie eers om nie. Hierdie is verseker die beste dag van my lewe. Dit was definitief die beste dag van my lewe ook, want ek kon my dogter ook vir haar eerste helikopterrit vat. Okay, Jaco, is jy lus vir die helikopterrit? Ja nee, ek en Seun is bietjie lus vir hierdie vlug. Laat ons bietjie gaan 'n flip of twee maak. En laat ons maar die uiteinde van die vlug sien hoe lyk my seun se gesig. En is pa en seun wat nou 'n bietjie iets gaan saam doen. Ja, dit is maar 'n vaderlike ding wat ek en seun doen. As ons bymekaar is, laat ons maar pa en seun dingetjies doen. So, ons geniet dit maar. Het jy al helikopter gery? Wel, ek was vanoggend op my eerste vlug en ek het hom nou weer teruggekom en laat ek vir seun vir nog 'n vlug kan vat. So hy het nog nooit gevlieg nie. Nee. Ek sal graag die uitdrukking op sy gesig wil sien. Wat is jou naam? AJ. Speel jy lekker hier so in die sand? Wat het jy alles al gedoen hier so by die windpompfees? Ek het soos op die merry-go-round gegaan en toe het ek op die daai hoog slide. Was dit lekker geweest? Was jy nie bang nie? Dis lekker. Het jy alleen gegaan? Ja. Maar is jy bietjie bang om 'n helikopter te ry? Nee. Gaan dit lekker wees? Nooit in 'n helikopter nie. Sien jy uit? Wil jy baie graag gaan helikopter ry? Mhm. Dink jy dit gaan lekker wees? Ja. Jy pappa se hand vashou. Ja. Dink jy hy gaan bang wees? Ja. Gaan sy broek bewe? Ja. Dink jy so? Maklik. Maklik sê jy. So jy Hy was nou in die helikopter as die bakkies daar gery het. Dis lekker. So hy gaan bang wees, nie jy nie. Sakabula dink aan my maar bespring, maar die liefde maak my hande sweet. Daar's 'n ooievaar. Ons staan by Roan Kreer. Baie dankie, dit was 'n lekker rit. Nee, is 'n plesier. Ek bly julle het geniet. As hy, ons koop ons vlieg weer baie lekker saam met jou. Nice julle. As hy, ek sien jou. As hy Bok kan sien uit na jou vertoning, wat kan ons verwag vanaand? Nee, ag maar gewone ding. Nee, ag, is lekker om hier so te wees. Dit is my tweede jaar hier so by die Windpompfees. En ons geniet dit altyd lekker hierso. Dit is so tussen my mense, jy weet. En ek weet nie, ek hou baie van die Windpompfees. So ja, ek sien ook uit en ja, altyd 'n lekker party. En dan jy dieselfde orkes as wat Ray Dillon gebruik, so dit behoort lekker te wees. Ja, ek hoor Ray Dillon gebruik my band deesdae. Ja, nee, en ja, lekker. Ek sien uit. Is daar 'n nuwe liedjie wat ons voor kan uitsien sien in 'n musiekvideo? Ek werk aan 'n nuwe album. Al vir so vir julle rukkie. Ek hopelik, ek dink dit lyk my hy gaan bietjie vroeër uitkom as wat ons gedink het en dit gebeur nogal min. Gewoonlik kom hy later uit as wat mens dink. Maar die goedjies kom mooi in en ons het 'n paar lekker songs. So ja, ek sien uit. Ons het nou al seker nou so halfpad gerekord. Ons het sommer so 7 of 8 songs en ons werk nog aan 'n paartjies. So ja, ek sien uit. Dit behoort seker hier so in die middel van die jaar, Junie, Julie, behoort op die rakke te wees. En die rugby ding gaan daar weer, wat kan jy vir ons sê, waar gaan die album gaan? Rugby ding, nee, daar's nie tot dusver is daar nog nie 'n rugby song op nie, maar ons het nou net 'n rugby album gedoen vir die Blou Bulle, die 75 jaar CD wat ons gedoen het saam met die Blou Bulle. En ek het 'n song daarop, Blou Bul Snor. Die song sal eintlik, nou dat jy dit noem, sal 10 teen ook op my nuwe album wees. En ja, ek is 'n groot Blou Bull supporter en ja, dit is vir my lekker om 'n bietjie rugby altyd te sing. Ek bring dit maar altyd in op my albums. Ons Suid-Afrikaners hou mos maar 'n bietjie van 'n rugby en 'n kuier en 'n dit en 'n dat. En ons almal het maar 'n ernstige kant en bietjie meer lawwe en rustige of Of kuierkant ook. So ja, ek probeer maar altyd 'n lekker balans kry van al die goedjies waarvan ek hou op my albums, ja. As ek kan vra jou, ek sal sê favorite song, jou gunsteling liedjie, wat sal dit wees? Van myself of iemand anders? Van jou. Is my favorite liedjie. Is 'n moeilike een, maar ek dink ek sal gaan met een wat op my eerste album was, is So Waar die Wind. Ek en Johan Foster skryf saam. Ek is so gelukkig om 'n rekorddeal te hê by Johan Foster. En oor die jare al skryf ons al van die eerste album af. Skryf hy maar, doen hy maar die meeste. Hy is maar die man met die musikale genie, as jy dit so kan sê, wat die meeste van die, hoe sal mens sê, wonderwerke uitkom op my albums. Maar ek geniet dit ook en ek het ook al meer deur die jare, soos die albums aangaan, het ek al meer geskryf en so aan en ek geniet dit ook, die skryfproses. Dit is vir my lekker om so 'n bietjie kreatief te wees en bietjie saam te skryf op die liedjies, ja. As ons kan teruggaan na Dillery, ek dink niemand sou ooit kon voorspel dit wat jy reg gekry het en wêreldwyd. Hoe voel jy oor die hele Dillery? Waar kan ek begin? Nee, as ek terugkyk, ek kan dit was maar was 'n rowwe tyd waardeur ek gegaan het wat jy baie min van die goeders wat jy actually kan onthou. En dit want dit sal 'n hele stuk of 8 jaar terug van die Dillery album uitgekom het. En ja, soos jy gesê het, niemand kon dit voorspel het of niemand het dit verwag nie. Baie mense sê ja nee, het geskryf om daai redes en die redes, maar ek dink as enigiemand van ons weet hoe om 'n hit te skryf, dan sê jy dit elke dag doen. Dit werk nie so nie. Dit kom maar net en ek was gelukkig geweest om daai stadium in daai posisie te wees. En ja, dit was 'n lekker journey geweest en ek sal dit vir niks verruil nie. Ja, gaaf Bok, ons sien uit om dit af te neem en ek seker jy gaan Dillery vanaand doen. Nee, gaan nie. Jy kan nie. Ja. Okay, exactly. Ja, dankie Bok, voorspoed met jou pad vorentoe. Dankie hoor. Ons staan by Ollie die singende nar. Baie welkom hier. Baie dankie en ons kan nie wag om julle te sien nie. Al die kabouters en poppe dollies. Sê hallo, Jonnie staan daar op die mic. Yay! Ollie se stem is bietjie weg vandag, maar ons kuier lekker hier by die Windpompfees en Jolly die AP is saam met my en ons kan nie wag om vir julle te kom kuier by jou fees nie, want dit gaan groot pret wees, hoor? En wat doen jy by jou vertoning? Man, ek is bevoorreg om die enigste professionele singende nar ter wêreld te wees. So ek het al 3 series op die rakke en Jolly, ja. Wys so 'n bietjie vir hulle daai CD. Hierso is ons nuutste CD, Vrolik en Bly. En slaan hom 'n bietjie daarso, Jolly, die CD. Slaan die CD hierso. Daar's hy. Dis mooi. Die Windpompfees het 'n paar rekords gebreek en een was om 297 Land Cruisers bymekaar te kry om die woord Land Cruiser te bou. Moenie weggaan voor die kassie nie, want hierna gesels ons met Rian van Rensburg, die perkussiespeler van Noot vir Noot, en laastens met The Parlotones oor hul platekontrak in Amerika.